Goeienaand gemeente, baie welkom vanaand ook weer hier by ons Pinksterdiens. En hulle het nou vir my herinner daar agter ook dat ek nie vir Kois gemeente wat van Namibia af by ons inskakel welkom geheet het nie. So gisteraand nie, so baie welkom ook aan Kois gemeente wat by ons inskakel. Dit is wonderlik dat ons ook op so 'n manier die tegnologie kan gebruik en dat die woord van die Here ook op verskillende plekke verkondig kan word. En mag ons ook altyd met sekerheid weet dat ons as gelowiges, as volgelinge van Jesus Christus hou by die waarheid van die woord en dat die woord van God ons rigsnoer is en dat die woord van God die lamp op ons pad is. En mag ons ook vanaand die teenwoordigheid van die Heilige Gees beleef en mag ons weet dat die Here se woord is die waarheid en mag ons hoor wat hy deur woord en gees vir ons ook vanaand wil kom sê. Ons tema vanaand is, wanneer die Heilige Gees jou roep om disipel te wees, leef jy nie langer in die glanslig nie. Ons het die eerste Pinksterdiens, het ons stilgestaan by die tema, wanneer die Heilige Gees jou roep om disipel te wees, dan besef jy jou afhanklikheid voor God. En dit is die eerste eienskap van disipelskap, om werklik te besef hoe afhanklik jy van God is. En die tweede eienskap wat ons gisteraand oor gepraat het, die trane van berou word verander in trane van vreugde, wanneer jy 'n disipel van die Here is. En vanaand sê ons vir mekaar, ons leef nie langer in die glanslig nie. 'n disipel van die Here lewe in God se lig en mag ons ook elke dag in God se lig lewe. Ons gaan weer ons voorsang, gaan ons weer 3 liedere saam sing. Ons tema lied vir hierdie Pinksterreeks is wanneer die Heilige Gees jou roep en ons gaan ook lied 164 saam sing. Ons is almal hier te saam en dan Vlam 34. Daarom sing ons en daarom juig ons. Kom ons staan, dan sing ons die 3 liedere saam tot eer van die Here. Ons liefs is net 'n vrou
Hemelse Vader, ons is so dankbaar om vanaand hier by mekaar te kan wees. Ons is so dankbaar om as gelowiges saam te vergader onder U naam en met die sekere wete dat U deur U Heilige Gees in ons is en by ons is. Dankie dat ons ook kan hoor dat U ons roep om U disippels te wees. Dat ons moet besef hoe afhanklik ons van U is en dat ons werklik met opregtheid 'n berou hê oor ons sonde, sodat U ons kan gebruik om lig en sout in 'n gebroke wêreld te wees. Ja, Here, mag U elkeen van ons se hande en voete en stemme en lewe gebruik om U te verheerlik. Mag U ons ook nou waar ons uit die woord uit gaan lees en saam dink oor die woord, mag U ons lei deur die Gees en mag ons hoor wat U vir ons wil sê. En daarom is ons gebed, Here, kom o Skepper Gees, kom in al U volheid, in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing kom uit Matteus 5 vers 5. So ons gaan so stelselmatig gaan ons deur die prediking, die bergpredikasie van Jesus Christus en vanaand staan ons stil by hoofstuk 5. En soos wat ek ook vir u gesê het, die bergpredikasie is waar Jesus met sy potensiële volgelinge praat en hy vir hulle verduidelik hoe lyk 'n volgeling van Jesus Christus? Wat is die eienskappe wat 'n volgeling van Jesus Christus behoort te hê? Wat is dit wat ek en jy, wat ons self Christene noem, kinders van die lewende God noem, wat is die eienskappe wat ons in ons lewe ook moet tentoonstel? En vanaand staan ons stil by Matteus 5 vers 5. Matteus 5 vers 5, we gaan vir ons net die een vers saam lees. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. En dalk net om ons geheue te verfris, ons het gisteraand ook gelees vers 3 en 4, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Vers 4, geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. En dan vers 5, geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Nou, met Pinkster vier ons die krag van die Heilige Gees, en die Heilige Gees wat ons roep om disipel te wees. Nou, ons het nou die afgelope tyd baie oor disipelskap gepraat, baie gepraat om 'n volgeling van Jesus Christus te wees. Maar wat beteken dit om 'n volgeling van Jesus Christus te wees? Wat beteken dit om Jesus te volg in 'n wêreld wat lyk soos ons wêreld? En ek het so 'n maand of wat gelede met 'n klompie skoolkinders gepraat, graad 7 leerders om presies te wees. En ek het vir hulle gevra, wat is dit wat hulle doen wat vir hulle lekker is? Wat doen hulle sodat hulle nie ledig rondsit nie? En sonder om te aarsel het hulle vir my gesê, hulle speel Fortnite. En ek het vir hulle gevra, nou hoekom speel hulle hierdie speletjie? Toe sê hulle, want almal speel hierdie speletjie. Dit is die lekkerste en die beste speletjie wat daar is. En toe haal hulle selfone uit en hulle wys vir my hoe werk die speletjie. En die speletjie, vir die van julle wat weet, sal weet, dit gaan maar daaroor met hoeveel skote kan jy iemand uitwis, en dit gaan maar daaroor oor hoeveel geweld en hoeveel mag jy teenoor jou opponent kan tentoonstel. So dit is 'n baie gewelddadige speletjie wat ons kinders speel, en baie van ons jong mense en groot mense speel ook dalk daardie speletjie. Maar toe wonder ek by myself, hoekom lyk die wêreld soos wat die wêreld lyk? Is daar 'n rede hoekom die wêreld lyk soos wat die wêreld lyk? Want ons leef in die jaar 2025 en ons lewe is vol van beelde, vol van dinge wat gebeur, wat ons elke dag op ons selfoon kan sien.
Elke dag kan ons video's op sosiale media kyk of berigte lees op sosiale media of aanlyn op die koerant lees en ons sien al die negatiewe dinge van die wêreld. Ons sien hoe mense mekaar haat, ons sien hoe mense mekaar kwaadwillig optree teenoor mekaar. Ons sien hoe daar 'n klomp negatiewe dinge gebeur. En toe wonder ek by myself, speel dit nie maar ook 'n rol in ons lewe nie? Speel dit nie maar die groot rol in ons samelewing, dat die wêreld lyk soos wat die wêreld lyk nie? En ek het so 'n bietjie studies gaan nalees, naslaan oor wat in die wêreld alles aan die gang is. En een van die groot dinge wat die sielkundige studies gesê het, wat die sielkundige navorsing gesê het, is dat sosiale media het 'n geweldige beheptheid met die individu veroorsaak. Mense is al hoe meer behep met hulle self, met wat in hulle eie lewe aan die gang is en wat in hulle eie lewe vir hulle belangrik is, dat hulle nie meer so omgee oor wat in die wêreld aan die gang is of wat vir die wêreld belangrik is of en veral wat vir die Here belangrik is nie. Hulle is geweldig behep met hulle self. Dit is waaroor dit gaan. Die eie ek is in die sentrum. En dit lyk vir my dat daar 3 mense is wat belangrik is en baie van ons is al 3 daardie mense tegelyk. Ekker, ekste. Dit is wat belangrik is. Want jou waarde word bepaal deur die hoeveelheid likes jy op jou sosiale media plasings kry. Jou waarde word bepaal deur die hoeveelheid interaksie daar met jou sosiale media is. Hoe meer likes jy op 'n plasing wat jy geplaas het kry, hoe meer waarde het jy en hoe meer behep raak jy met jouself. Dit is 'n bose kringloop, hierdie beheptheid met onsself. En dan gaan dit baie keer in ons huise ook so, dat daar waar daar liefde moet wees, daar is die selfoon aan. Daar waar daar 'n gesprek moet wees, daar is die selfoon aan. Daar waar daar liefde uitgedra en uitgeleef moet word, daar gaan ons na die wêreldse dinge toe. Want die wêreldse dinge is vir ons belangrik. En dan sien ons nog boonop al die dinge wat gebeur, al die negatiewe dinge, nie net in ons land nie, maar reg oor die wêreld wat gebeur. En dit het veroorsaak dat ons al hoe meer behep raak met onsself. Ons raak vir ons al hoe belangriker, want dit is 'n veilige plek om te wees. Ons wil in die glanslig wees. So is dit snaaks dat ons wêreld lyk soos wat dit lyk. Is dit snaaks dat daar so min liefde sigbaar is in mense se lewe? Is dit snaaks dat dit gaan soos wat dit gaan? Ek dink nie dit is nie. Ek dink regtig dit is nie. Want as ons kyk na hoe dit gaan in die wêreld, dan sien ons waar ons prioriteite is. Ons sien wat vir ons werklik belangrik is. Ons wil in die kalklig, in die glanslig wees. Ons wil in die glanslig van die wêreld wees. Ons wil belangrik wees, want dit gee vir ons waarde. Dit gee vir ons betekenis. En Jesus sê, moenie in die wêreld se glanslig wees nie. Kom staan in my lig. Want my lig is in elk geval baie beter as die wêreld se lig. My lig sal vir jou troos bied. My lig sal maak dat jy 'n disipel is in hierdie wêreld. My lig sal maak dat jy met hoop lewe. Met hoop lewe. En ek het donderdag aand ook met Hemelvaart vir julle gesê dat dit is die groot roeping wat die Here ook op my hart gelê het om met hoop oor julle te praat. En ek het gaan kyk na my preke, dit het hoofsaaklik gegaan oor hoop. Want dit is waarna ons smag. En dan probeer ons op wêreldse maniere vir onsself hoop vind, maar ons kry dit nie. Ons kry hoop slegs uit die woord van die Here. En hier waar die Here vanaand vir ons sê, moenie langer in die glanslig wees van die wêreld nie. Kom na my lig toe. Kom na my toe. My juk is sag, my las is lig. Kom na my toe. Moenie hardloop na die wêreldse dinge toe nie. Kom na my toe. Ek sal vir jou rus gee. Ek sal vir jou vrede gee. En dit is Jesus se antwoord op hoe dit gaan in die wêreld. Dit is Jesus se antwoord in 2025. Wanneer daar gehaat en gevloek en geskel word in hierdie wêreld, dan roep die Here vir ons, vir my en vir jou as volgelinge van hom, om anderster te wees. En dit is nie altyd wat ons wil hoor nie.
Ons wil maar wees soos die wêreld. Ons wil wees soos, as iemand vir my iets verkeerd doen, dan wil ek dit nog dubbeld erger aan daardie persoon doen. Ek wil op my eie manier rekenskap gee van dit wat aan my gedoen is. En Jesus sê, as volgelinge van hom, is ons anderster. Jesus sê in Matteus 5 vers 44, sê hy, ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, en julle moet bid vir die mense wat julle vervolg. In Matteus 5 vers 39 sê Jesus, as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. En ons teksvers, Matteus 5 vers 5 sê Jesus, geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Hierdie woorde is radikaal. Dit is so anders as wat populêr is in die wêreld. Dit is so anderster as wat die wêreld vir jou sê, jy moet wees. Jesus sê, as jy moet jou vyande lief hê, jy moet jou ander wang dra. Jesus sê, jy moet sagmoedig wees. Ons wêreld sê vir ons, jy moet die beste wees, jy moet bo uitkom, jy moet oor mense trap en ten alle koste moet jy bo wees, jy moet 'n leeu wees, jy moet die heel beste wees, jy moet die heel belangrikste wees, jy moet in die glanslig van die wêreld staan. En Mussolini, een van die groot leiers tydens die Tweede Wêreldoorlog, het gesê dat eerder een dag leef soos 'n leeu, as wat ek 100 jaar leef soos 'n lam. Eerder een dag leef soos 'n leeu, as wat ek 100 jaar leef soos 'n lam. En ek dink dit is die filosofie wat baie populêr is in ons samelewing. Baie van ons Christene sal ook eerder soos 'n leeu wil wees, eerder as wat ons soos 'n lam wil wees. Baie van ons Christene sal die belangrikste wil wees, sal die konings wil wees, eerder as wat ons diensknegte is. En 'n disipel van Jesus Christus is 'n dienskneg. 'n Disipel van Jesus Christus skuif sy perspektief van sy egosentriese bestaan na Jesus Christus toe. 'n Disipel van Jesus Christus sien die kruis en onthou wat Jesus Christus vir hom gedoen het en lewe elke dag uit daardie waarheid. En 'n disipel van Jesus is sagmoedig. En ons dink baie keer as ons praat oor sagmoedigheid, dan dink ons dat 'n persoon wat sagmoedig is 'n swakkeling. 'n Persoon wat sagmoedig is 'n draadsitter. 'n Persoon wat sagmoedig is, het nie 'n ruggraat nie, maar dit is glad nie wat dit beteken om sagmoedig te wees nie. Om sagmoedig te wees beteken dat ek my ander wang draai. Om sagmoedig te wees beteken dat ek my vyand liefhet. Om sagmoedig te wees beteken dat ek die Here dien met my hele hart en met my hele siel en met my hele verstand. En ek wil net so paar eienskappe, 2 aspekte, wil ek vir julle uitlig van wat dit beteken om sagmoedig te wees. Sagmoedigheid is 'n gesindheid van liefde. Ek wil dit weer sê, om sagmoedig te wees is 'n gesindheid, is 'n leefwyse van liefde. En Jesus sê in Matteus 22 vers 37 tot 39, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Sagmoedigheid begin by 'n innige liefde vir God, 'n volkome afhanklikheid van God, waar jy jou eie agenda prysgee en sê, Here, dit gaan nie meer langer oor my wil nie, dit gaan oor U wil, oor dit wat U wil hê vir my lewe, dit is waaroor dit gaan. Dit gaan nie meer oor my nie, dit gaan oor U. Nie my wil nie, maar U wil. En liefde vir God, dit is hoe 'n disipel leef. Jy leef met liefde vir God. En dan in hierdie gedeelte, in die samevatting van die wet, dan hoor ons ook dat liefde vir jou naaste is belangrik. En een van die sendelinge wat daar in Suid-Amerika was, het op 'n stadium gesê, liefde vir jou naaste is die minimum vereiste van 'n disipel. Liefde vir jou naaste is die minimum vereiste wat jy nodig het om 'n disipel te wees. En hoe is ons lief vir ons naaste? Leef ons met liefde teenoor mekaar? Leef ons werklik met die liefde wat God vir ons het vir mekaar?
Hoe leef ons met liefde in 2025? Gee ons om vir mekaar. Gee ons as gemeentes om vir mekaar. Leef ons as liefde en eensgesind saam met mekaar. Gee ons vir iemand kos wat honger is. Gee ons vir iemand 'n baadjie wat koud kry, wat nie meer warm klere het nie. Sorg ons vir mekaar. Gee ons van ons tyd wat so belangrik is vir ander mense. Want dit is wat die Here van ons verwag. Dit is wat dit beteken om sagmoedig te wees. En dan gee Jesus vir ons nog 'n eienskap van sagmoedigheid. En dit is sagmoedigheid is 'n leefwyse van diensbaarheid. Om sagmoedig te wees beteken jy is diensbaar. Jy is 'n dienskneg van die Here. In Matteus 11 vers 28 en 29 sê Jesus, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. Hoor julle wat Jesus hier sê? Hy sê, ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. Jesus is die volmaakte voorbeeld van dienskneg wees. Jesus het na hierdie aarde toe gekom, sê Filippense 2 vir ons, om 'n dienskneg te wees. In die oorspronklike taal staan daar om 'n slaaf te wees, die Griekse woord doulos, slaaf. Dit is hoekom Jesus gekom het, om te dien en om sy lewe te gee vir ons. En dit is wat Jesus van ons verwag, dat ons werklik met liefde sal leef, dat ons werklik sagmoedig sal wees, dat ons wegskuif van hierdie glanslig van die wêreld, en dat ons in God se lig sal gaan staan, en dat ons so 'n verskil sal maak vir die Here. En weer eens, ek het dit gisteraand ook vir julle gesê, dit klink dalk, en verskoon my Engels, dit klink soos 'n tall order. Dit klink soos 'n moeilike ding om te doen. Dit klink amper onmoontlik om sagmoedig en diensbaar te wees. Dit klink onmoontlik om afhanklik van God te wees. Dit klink onmoontlik om te treur oor die dinge wat nie reg is in jou lewe nie. Maar tog is dit nie. Want die Here sê vir ons, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees tot aan die uithoeke van die wêreld. En as ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons wat dit beteken om 'n disipel te wees. Sagmoedig, weg van die kollig af, maar getrou aan die stem van die Here, om sy pad te volg, om sy weg te loop. En dit is wat ons ook gesing het, die Heilige Gees is ons leidsman, hy lei ons op die pad wat ons moet loop. En dit is die sekere wete, dat die Here met ons is, dat hy ons sal lei, en dat hy vir ons sal wys, wat is die pad om te loop. Dalk kan mens dit op 'n praktiese manier meer tentoonstel en sê, maar op 'n praktiese manier, wat beteken dit om sagmoedig te wees? Op 'n praktiese manier, wat beteken dit om diensbaar te wees? Dit beteken om betrokke te raak by die dinge van die Here. Dit beteken om sy lig en sy waarheid te gaan uitleef in die wêreld daar buite. Want die Here roep jou deur die Heilige Gees om 'n disipel te wees. Met ander woorde, hy roep jou in jou situasie, in jou omstandighede, waarin jy jouself tans bevind, om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Ongeag van hoe oud of hoe jonk jy is, die Here roep jou. En hy gee vir jou hierdie wonderlike belofte, dat jy die nuwe aarde sal ontvang, dat jy deel sal wees van die oorwinning, soos wat ons ook in Openbaring lees. Ons is deel van die oorwinning. Jesus Christus is die oorwinnaar, en hy roep jou om hom te volg. Hy roep jou om weg te beweeg, nie langer in die glanslig van die wêreld te leef nie, maar in die lig van Jesus self. En daarom kan jy met hoop uitgaan, want sy lig is helderder as die lig van die wêreld. Sy lig is beter as die lig van die wêreld. En sy lig en sy Gees roep jou om 'n verskil te maak. Amen.
Here, mag U, o Heilige Gees, ons harte verander, sodat ons disippels word wat sagmoedig leef, tot eer van U en tot seën van hierdie gebroke wêreld. In 'n wêreld vol probleme is Jesus, is U aanbod. Kom na my toe. My juk is sag en my las is lig. Here, mag ons hierdie uitnodiging van U ernstig opneem en mag ons na U toe kom en weet by U is ons veilig. Ons staan in U lig en U maak ons getuies in 'n gebroke wêreld, 'n wêreld wat smag na hoop, 'n wêreld wat smag na redding, 'n wêreld wat smag na U. Amen. Ons slotlied is lied 602, ek sien 'n nuwe hemel kom. Ons kan dit staande sing tot eer van die Here en soos gisteraand is daar vanaand ook lekker sop en broodjies in die kerksaal beskikbaar. Kom asseblief, moenie gaan kos maak by die huis nie, kom geniet 'n koppie sop saam met ons. Kom ons staan, dan sing ons, ek sien 'n nuwe hemel kom tot eer van die Here. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees en bly. Amen.